Nee, ek staan nou vanmôre hier op in Mosselbaai. Nou lê die passasiersskip hierso in die hawe. Jy weet, sommer net hier naby. Nou dink ek, hoekom sal so 'n luukse skip nou hier lê? Want die eerste ding wat hulle sien, is die twee karavaanparke daar teen die see. Weet, en dan sit nou maar net gewone huise in Mosselbaai. Toe besef ek, daai ryk mense op die passasiersskip sê vir hulle kinders, "Sien julle daai arme mense daar op die kus? As julle nie harder gaan werk en beter doen in skool nie, dan sit julle volgende jaar in daai karavaanpark in Mosselbaai. Julle moet hard werk dat ons weer op die luukse passasiersskip kan kom." So die ryk mense gebruik dit as 'n final warning vir hulle kinders. Julle moet nou oplet in skool, julle moet harder werk. Die vrouens sê dan vir hulle man, "Stop het. Jy hoef nie meer in die aande huis toe te kom nie. Werk 12 ure shift, 24 ure shift, dat ons op daai passasiersboot kan bly." So ja, julle wat op die passasiersboot is en kyk, ons kry die message, ons verstaan dit. Ja, ons hou nogtans hier van die walkant af eerder as daai passasiersskip. Want ons wil nie in die dorp op die see wees nie. Ons wil sommer net op die huisie wees op die strand. So groet van Matie.